Kom ons lees vanaand saam uit Openbaring 22. Ons lees vanaf vers 6 tot aan die einde van die hoofstuk en dit is dan ook die einde van die hele Bybel. Openbaring 22 vanaf vers 6 af. Toe sê die engel vir my: Hierdie woorde is betroubaar en waar. Die Here God wat sy gees aan die profete gegee het, Dit sê 'n engel gestuur om vir die dienaars te wys wat binnekort moet gebeur. Jesus sê toe: "Kyk, ek kom gou." Geseend is elkeen wat die woorde van hierdie profetiese boek ter harte neem. Dit is ek Johannes wat dit alles gehoor en gesien het toe ek dit gehoor en gesien het het ek voor die voete van die engel wat dit alles aan my gewys het op my knieë neergeval om hom te aanbid. Pasop, moenie sê hy toe vir my. Ek is 'n mededienaar van jou en van jou medegelowiges, die profete en die wat die woorde van hierdie boek ter harte neem. Aanbid God. Verder sê hy vir my Menie die woorde van hierdie profetiese boek geheim hou nie want die eindtyd is naby. Wie kwaad doen, moet voortgaan om kwaad te doen en wie vuil is, moet vuil bly. Maar wie doen wat reg is, moet voortgaan om reg te doen. En wie heilig is, moet heilig bly. Jesus sê toe weer: "Kyk, ek kom gou." Ek bring die loon saam met my om elkeen te beloon vir wat hy gedoen het. Ek is die Alfa en die Omega, die eerste en die laaste, die begin en die einde. Geseent is die wat hulle klere was sodat hulle reg kan hê op die boom van die lewe en deur die poorte in die stad kan ingaan. Buitekant is die dwaalherra's, die bedrieërs en die onsedelikes. Die moordenaars en die afgodsdienaars en almal wat valsheid liefhet en doen. Ek Jesus het my engeel gestuur om dit alles aan julle in die gemeentes te betuig. Ek is die wortel. Dit is die nakomeling van Dawid. Ek is die helder morester. Die gees en die bruid sê toe kom. En elkeen wat dit hoor moet sê kom en elkeen wat dors het moet kom. Elkeen wat die water van die lewe wil hê, he, moet dit kom kry verniet. Ek betuie gaan almal wat die woorde van hierdie profetiese boek hoor, as iemand iets hier aan byvoeg, sal God vir hom die pla byvoeg waarvan in hierdie boek geskrywe is. En as iemand een van die woorde van hierdie profetiese boek wegneem, sou ho dit sy deel in die boom van die lewe en in die heilige stad wegneem waarvan hierdie waarf waarvan in hierdie boek geskrywe is hy wat dit alles getuig sê ja ek kom gou amen kom Here Jesus die genade van die Here Jesus sal by almal wees Amen. Kom Here Jesus. Dit liewe broeders en susters is die is die heel laaste gebed in die hele Bybel. Hierna groet Johannes en hierna is dit die einde van die Bybel. Amen. Kom meer, Jesus. Leef hierdie gebed, broeders en susters, ook nog in ons harte. Is dit 'n gebed wat ons bringe om ons Here Jesus Christus ook hoor uit die mond van sy bruid, die kerk? Amen. Kom Here Jesus. Nou broeders en susters, u weet dat hier teen die jaar 90 na Christus 'n verskriklike vervolging die die Christelike kerk getref het. Christene is gemartel, hulle is lewend verleues gegooi. Christene het ons het in swaar gekry was die tyd onder Nero. Helaas geweldig swaar gekry. aan hulle maar ook aan aan die kerk van alle tye wat na ons toe so kom. Aan hulle en aan die kerk van Jesus Christus wat Dit lees ons baie in 'n Openbaring wat nie gevry waar sal wees teen swaar kry en vervolging as gevolg van hulle geloof nie. Aan hulle het ons Here Jesus Christus die Bybelboek Openbaring gegee. En hy gee dit destyds aan aan die kerk hier in 90 na Christus, maar hy gee dit ook aan ons vandag as 'n magtige Troosboek. Dat ons moed kan hou, perspektief kan hou. Sy kernboodskap broeders en susters aan die kerk is Ek kom gou. En nou is dit baie opmerklik dat in hierdie laaste Bybelhoofstuk dat dit drie keer herhaal word vers 7 kyk ek kom gou sê hy vers 12 staan daar weer kyk ek kom gou in die laaste keer die derde keer wat hy dit sê sê hy nie kyk ek kom gou nie Hy voeg iets by. Hy sê ja. Ja, ek kom gou. Weet jy broeders en susters, ons moenie oor hierdie woordjie ja sommer net heen lees nie. Ons moet dit nie miskyk nie. Hierdie woordjie ja kan 'n mens sê is gelaai met goddelike almag. Dit is die ja van Jesus Christus wat op die wêreldtroon sit en wie alle mag in die hemel en op die aarde behoort. En dis hy wat vir die laaste keer vir die kerk sê: "Ja, ek kom gou." Dan weet ons hy het as verlosser na hierdie wêreld toe gekom in en u weet wat dit alles vir hom beteken en ingehou het maar as regter van hierdie wêreld kom hy weer hy kom weer terug om die lewendes en die dooies te oordeel en hiervoor broeders en susters het het ons sy woord hy kom terug Sy woorde ja ek kom gou is daarom vir vir die ongelowige is daarom vir die onbekeerde vir die mens wat niks van hom wil weet nie 'n verskriklike bedreiging want hy kom terug om te oordeel of vir sy kinders. vir sy kinders is dit 'n ongelooflike troos. Ja, daar kom 'n laaste oordeel. Hy sal vergeld. Hy sal alle onreg straf. En daaroor broeders en susters mag daar by jou en my geen twyfel wees nie. Hier drie keer vir ons te sê ja, ek kom gou. Ek is eintlik al aan die terugkom. Gho ons Here Jesus Christus vir ons sy woord kan dit weet. Dit staan vas. Dis die woord van ons Here en ons verlosser. En as ons Here Jesus Christus dit nou sê broeders en susters as hy kom en sê ja, ek kom gou. Het jy dan as dit so mooi dat ons in Openbaring 22 Kan men sê 'n drievoudige antwoord kry op dit wat Jesus Christus self vir sy kerk sê? 'n Drievoudige antwoord, ons kan ook sê 'n drievoudige gebed in antwoord op Jesus Christus se woorde. Ons kry eerstens die gebed van die Gees die gees wat nou ook roep kom dan daarna kry ons die gebed van die kerk die bruid van ons Here Jesus Christus en wat roep, wat roep sy uit kom en dan in die derde plek gebed van Johannes want hy sê amen kom hierre Jesus. En kom ons kyk net vanaand in die heel eerste plek na na die Gees wat ook bid vir die koms van ons Here Jesus Christus. Nou broeders en susters, die die Heilige Gees is immers by uitnemendheid die een wat die gebed in ons binneste wakker maak dit oproep hy's by uitnemendheid hy die die gees van gebed dis die gees wat vir my en jou op ons knieë voor God bring dis hy wat die gebed in ons hart skep waarom hier ons na God toe kom in ons lof en ons aanbidding maar met ons smeking ja met alles maar wat nou so opvallend is is hier in Openbaring 22 bid die Heilige Gees self kom Here Jesus se gebed kom sa hoe dit bid. Hy was al van die begin van die skepping. Ons betrokke by die skepping. En hy sug saam met die skepping, so leer die woord van die Here ons. Hy sug saam met die skepping. Oor al die vernieuw werk wat die sonde in hierdie skepping veroorsaak het. Hy se saam met die skepping wat deur die sonde in baie opsigte stikkend geskeur is. Al die al die pyn en al die hartseer in die skepping raak hom intens want hy was betrokke ook by die skepping daarom is dit so wonderlik om om te sien dat ook die Heilige Gees dat hy bid en roep kom Here Jesus ja kom sodat hierdie skepping herstel kan word Kom weer kom terug. Wys u heerskappy. Hy's die kosmiese Christus wat aan wie alle mag in die hemel en op die aarde behoort. En hy het kom, Here Jesus. En kom maak hierdie jou stikkende wêreld kom maak dit heel maar saam met die gees en dis net wonderlik nie nê hy bid self maar hy skep ook die gebed in die harte van die kerk ook die brui die kerk sy bid ook kom Here Jesus Nou ja, hierdie bruid sê ken jy 'n kenmerkend van 'n bruitebroeders en susters is tog haar haar intense verlangen na haar bruidegom. Daai intense verlangen opgewondenheid na haar troudag, haar saamwees met haar bruidegom Vraer is dit absoluut die mooiste dag in haar lewe. Want sy en haar haar bruidegom gaan, gaan bymekaar wees. Op Openbaring 22 sê Christus se bruidskerk, ek en jy is so bruid. Sy's 'n bruid wat wat verlang, wat smag na die terugkoms van haar bruidegom net nie meer kan wag om by hom te wees nie en daarom broeders en susters is die kerk die bruid in openbaring 22 deel van hierdie hierdie drietal wat ook bid vir die wederkoms van ons Here Jesus Christus. Dis die Gees wat hierdie gebed in haar hart skep. Hy roep haar nie net op om haar bruidskleure aan te trek, mooi te wees vir haar bruidegom nie. Maar hy skep ook hierdie hierdie gebedsverlang, hierdie roep na die terugkoms van haar bruidegom. Wie dit ek dink ons kan sê dat hierdie gebed is 'n weerspieëling van die geestelike lewe van die kerk van die Here. Dit openbaar iets van van dit wat werklik diep binne in haar lewe bid ons nog werklik innig en sonder ophou vir die terugkoms van ons Here Jesus Christus is daar by ons daai opgewonde verlange na my Here daai ons settende verlange om by hom te wees of ons, ons dalk totaal en al vasgevang deur hierdie lewe, deur die aardse dinge. deur al die beslommernisse van elke dag. As ons dalk so vasgevang in die lewe van hier en nou, dat daar ook in my gebede nie meer 'n plek is vir hierdie roep na my Here 'n uiting van ons verlange na ons Here Ek dink dit behoort so te wees As dit nie so is nie broeders en susters dan dan moet ons na onsself kyk en skort daar iets van die bruid verlang haar breedegom Dis die gees wat bid. Dis die kerk wat bid. En dan dan bid Johannes self ook. En kyk nou broeders en susters na sy gebed. Waar die gees gebid het kom. Maar die kerkgebid het kom, Here Jesus. Daar bid Johannes. Amen. En dan vra hy, kom Here Jesus. Hy begin sy gebed met amen. En dit is 'n magtige belydenis waarby hy kom. Hy erken daarmee dat wat Jesus Christus gesê het, dat hy gesê het ek kom gou, dat daardie woord vas en seker is. Hierdie amen is as ware Here, ek weet u woord is die waarheid ek konforti woord en dan bid hy self ook saam met die gees saam met die bruid kom tog Here Jesus ek sê weer broeders en susters hierdie gebed om die om die koms van ons Here Jesus Christus moet ook iets wees wat wat in ons lewe ons hoef dit nie altyd in presies hierdie woorde te bid nie ons kan dit in ons eie woordes sê ons kan op 'n ander maniere sê maar ons moet by ons hierdie verlange wees aan die terugkoms van ons Here na die volheid die volle gemeenskap met hom wat vir ons wag as hy bruid kom Here Jesus 'n mens moet egter oppas broeders en susters kan 'n gevaarlike gebed wees. As jy dit maar net koud en formeel bid. As dit 'n liefdelose gebed is. Of as jou hart self ver van die Here af is. In 1 Korintië 16 vers 22 sê skryf Paulus as iemand die Here nie liefhet nie vervloek is hy en dan sê hy direk daarna maranata kom Here en kom ons moet ook weet dat sy terugkoms oordeel inhou oordeel inhou as ons harte nie nie brandend is van liefde vir ons Here nie As ons sien 'n bruites vir wie dit om haar Here gaan nie met enige liefde nie. Jy onthou wat Christus vir die gemeente in Efese gesê het wie se liefde verkoel het. As ons dit bid, moet dit kom vanuit 'n hart, 'n lewe dis lief is vir sy vir die Here. Wat na nou hom verlang, wat na nou hom smag. Of vir elkeen wat die Here liefhet met met sy hele hart. En al is dit nog met baie gebreke. Of vir elkeen wat die Here die en ek lief het as my verlosser as my Here. Is hierdie so 'n so 'n troostvolle gebed. Ons baie leed in hierdie wêreld, broeders en susters. Ons baie leed hartseer en pyn mees is die in die ewens. Gesom van daai. Dis 'n stikkende wêreld waarin ons leef. En baie opsigte stikkend teen die planke. Christus sal dit moet kom kom nuut maak. en iemand wat wat sy eie sonde ken iemand wat ook die die stryd in die lewe ken om om nie toe te gee aan my sonde gedrange en drifte nie so iemand verhang hoekom mos na Christus se terugkoms sy, sy lewe word ook 'n magtige roep kom hier Jesus kom kom verlos my van my stryd in 'nese mens in hierdie lewe jou eie liggaamlike gebrokenheid weer weer raak sien as 'n mens keer op keer jou eie verganklikheid en verganklikheid van ander as jy dit raak sien en dit jou in die hart gryp. Aanbid ons hierdie gebed met die met daai sekerheid dat wanneer Christus terugkom ons verheerlikte liggame sal ontvang. vir hierdie gebed gelowig afhanklik bid vir hierdie gebed bid met 'n met 'n liefde in die hart en in 'n uitsien na die terugkoms van ons Here Jesus Christus. Vraal sê die Bybel, jy sal die reddingsdag belewe. Jy sal die glorie dag belewe van God wat kom. Mag ons daarom ook bly roep. Saam met die Gees bly bid Maranata. Amen. Kom, Here Jesus. Amen. Ons sê eers se Vader ons gebed. Ons suk vanaand die gebed van die Heilige Gees. Die gebed van Johannes. Kom toe gou o Heer. Vader ons sin daarna uit. Ons kan aas nie meer wag vir u terugkoms nie. vir u een wees van beruit en bruidegom. Vader ons verlang daarna, ons roep daarna. Ons rondom ons soveel dinge stikkend in gebreek, ons spartel. Ons kom ook nie veel verder nie. Dit is smagting na die heelheid wat u moet kom bring. Maak van ons die bruid vir ons Here Jesus Christus wat verlangend op u wag wat ons nie vasstaar teen alles hier reg voor ons en rondom ons nie. Maar wat geloofsperspektief het? Wat ver kan kyk? Wat in die geloof ver vorentoe kan kyk? Wat ons u woord en u beloftes het. Maak ons daarom mense van hoop. Maak van ons mense wat ander kan troos. om ons hiernwysers wees na nou ons Here Jesus Christus hy wat sy lewe vir ons gegee het hy wat aan u regtraan sit wat terugkom sodat u alles in almal sal wees o gees skep hierdie gebed ook in ons harte en in ons lewens dit bid ons om Christus ontvou amen